Vandag kyk ons na 'n mediese storie wat regtig soos 'n thriller kan voel. Dit begin alles met iets wonderliks, vaskulêre oorplantings. Dis hierdie ongelooflike stukke ingenieurswese wat lewens red deur beskadigde are te vervang. Maar wat gebeur as daai lewenslyn self die middelpunt van 'n geveg word? En dit is die groot vraag, né? Hierdie oorplantings is mos die helde van die storie. Hulle is ontwerp om bloedvloei te herstel, om lewensgevaarlike dinge soos aneurismes te keer, maar hulle het 'n swak plek, 'n Achilleshiel, en dis die risiko van 'n infeksie wat alles kan verwoes. Kom ons wees duidelik, hierdie vaskulêre oorplantings is absoluut krities. Jy kan aan hulle dink as splinternuwe pyplyne vir jou bloed. Die ding is net, die bedreiging van infeksie is altyd daar, soos 'n skaduwee wat wag. Dis 'n seldsame komplikasie, ja, maar as dit gebeur, is dit verwoestend. Goed, kom ons kyk na die getalle. Die kans dat 'n oorplanting besmet raak, is gelukkig laag. Iewers tussen 0.2 en 5%. Nou dink jy dalk, ag, dis nie te sleg nie. Maar, en hier's die groot maar, as jy in daai klein persentasie val, is die gevolge katastrofies. Ons praat van sepsis, bloeding wat jy nie kan stop nie, en ja, in die ergste gevalle kan jy 'n ledemaat verloor. En hier ontmoet ons die skurk van ons storie, bakterieë. Hierdie klein organismes is meesters van oorlewing. Vir hulle is so 'n sintetiese oorplanting die perfekte stuk eiendom. Dis die ideale plek om 'n vesting te bou, 'n fort waar ons liggaam se eie verdedigingsstelsel hulle amper nie kan bykom nie. So hoe presies gebeur dit? Wel, die bakterieë het 'n plan, 'n 4-stap strategie. Eers adhesie. Hulle klou vas aan die materiaal. Dan, en hierdie is die deurslaggewende stap, begin hulle 'n baie film bou. Dit laat natuurlik die liggaam se alarmklokke afgaan, wat lei tot 'n massiewe inflammatoriese reaksie rondom die oorplanting. En dis 'n bose kringloop. So, wat presies is hierdie biofilm? Dink daaraan soos 'n onsigbare fort wat die bakterieë om onsself bou. Hierdie slijmerige skil beskerm hulle teen alles wat ons na hulle kan gooi. Antibiotika, selfs ons eie immuunselle kan nie daardeur breek nie. En dis presies wat hierdie infeksie so ongelooflik moeilik maak om te behandel. En hier's iets baie interessant. Die materiaal van die oorplanting self maak 'n reuse verskil. Dit blyk dat bakterieë dit enigiets van 10 tot 100 keer makliker vind om aan polyester oorplantings, wat ons so ken as Dacron, vas te heg as aan die PTFE tipe. So die keuse van materiaal is eintlik die heel eerste verdedigingslinie. So, wie is die hoofskuldiges in die drama? Wel, die berugte Staphylococcus aureus is gewoonlik die eerste een op die misteltoneel, veral met vroeë infeksies. Dan is daar S. epidermidis, wat 'n bietjie meer skelm is en dikwels eers later sy kop uitsteek, goed versteek in daai biofilm. En natuurlik, die gram-negatiewe ouens soos E. coli en Pseudomonas, hulle kan besonder vernietigend wees. Goed, so hoe vind dokters hierdie versteekte vyand? Dit is waar die speurwerk regtig begin. Dit vat 'n kombinasie van 'n skerp kliniese oog en baie gevorderde tegnologie om die infeksie te ontmasker. Die eerste stuk gereedskap in die arsenaal is gewoonlik 'n CT-skanning. Dit gee dokters 'n gedetailleerde kaart van die area en hulle soek vir baie spesifieke leidrade. Sien hulle vloeistof waaraan die vloeistof moet wees nie, of selfs klein gasborreltjies rondom die oorplanting. Dis 'n reuserooi vlag, 'n amper sekere teken van infeksie. Vir oorplantings wat bietjie nader aan die vel is, soos in die lies of in die bene, is 'n ultraklank of 'n kleurduplex skandering ongelooflik nuttig. Dit help hulle om die verskil te sien tussen 'n absces en iets anders wat net so gevaarlik is, 'n pseudoaneurisme. Dis basies 'n swak plek in die slagaarwand wat kan bars, 'n ware tikkende tydbom. En hier is die brutale waarheid. Ten spyte van al ons wonderlike tegnologie, is die enigste manier om 100% seker te maak, dikwels om chirurgies in te gaan en die oorplanting met jou eie oë te sien. Soms moet jy die misdaadtoneel self gaan ondersoek om die saak op te los. So die oomblik wat die diagnose bevestig is, begin die teenoffensief. En dis 'n chirurgiese stryd wat ongelooflike beplanning en regtig komplekse strategieë vereis om die infeksie uit te roei, maar terselfdertyd daai kritiese bloedvloei te bou. Daar's basies 2 hooffilosofieë hier. Die tradisionele metode is, haal die hele besmette oorplanting uit en bou dan 'n heeltemal nuwe roete vir die bloed ver weg van die besmette area. Dis die ekstra anatomiese omleiding. Die ander opsie is in situ vervanging, wat beteken jy haal die slegte een uit en sit dadelik 'n nuwe infeksiebestande een in presies dieselfde plek. So hoe besluit 'n chirurg watter pad om te loop? Hierdie tabel gee ons so 'n idee. As die infeksie vroeg gevang word en dit nog klein en beperk is, kan hulle dalk probeer om die oorplanting te red.
Maar as jy te doen het met 'n aggressiewe, lewensgevaarlike infeksie, is die veiligste opsie dikwels om alles uit te haal en die bloed heeltemal te herlei. Daai derde opsie, die in-situ vervanging, is 'n briljante strategie vir die gevalle wat iewers in die middel val. En die opsies wat hulle het vir hierdie in-situ vervanging is regtig indrukwekkend. Chirurge kan die pasiënt se eie are, soos die groot femorale aar uit die been, gebruik om 'n splinternuwe natuurlike pyplyn te bou. Of hulle kan 'n nuwe sintetiese oorplanting in 'n baie sterk antibiotika-oplossing week voor hulle dit insit. Hulle kan selfs 'n slagaar van 'n skenker gebruik wat gevries is om dit veilig te maak. Maar om hierdie oorlog te wen, gaan oor soveel meer as net die operasie. Dis 'n volskaalse veldtog. Dit vereis aanvullende terapieë, konstante innovasie en om kop bo water te hou teen nuwe uitdagings soos antibiotika-weerstandigheid. Hierdie aanhaling som dit eintlik perfek op. Dit kom neer op 3 dinge. Eerstens, ken jou vyand. Weet presies watter bakterieë jy beveg. Tweedens, gebruik die regte wapens, antibiotika wat spesifiek daai bakterie target. En derdens, jy het 'n briljante strydplan nodig, die regte chirurgiese ingryping op die regte tyd. En van slim taktieke gepraat, kyk hierna. Dis amper soos 'n geheime wapen, antibiotika gelaaide krale. Hierdie klein kraletjies word direk in die wond geplaas. Hulle stel dan oor tyd baie hoë konsentrasies antibiotika vry, presies waar die probleem is. Dit help om die hele area te steriliseer en maak die weg skoon vir die finale herstel. Maar die vyand veg terug. En dit is miskien die skrikwekkendste deel van hierdie hele storie. Kyk net na hierdie grafiek. By een groot sentrum het die voorkoms van MRSA, daai berugte superlys, in hierdie infeksies vervierdubbel. Dit het gegaan van 11% voor die jaar 2000 tot byna die helfte van alle gevalle daarna. Dit maak die stryd eksponensieel moeiliker. So hier staan ons. Ons het hierdie lewensreddende tegnologie aan die een kant, maar dit word bedreig deur 'n mikroskopiese vyand wat net al hoe slimmer en sterker word. Die stryd het gelei tot ongelooflike chirurgiese innovasie, maar met die opkoms van superlyse soos MRSA is die wedloop nog lank nie verby nie. Dit laat jou wonder, né? Wat gaan die volgende deurbraak in hierdie kritieke mediese geveg wees?